Goeiemôre Rooi-Rose-lesers. Ek en my vriendin is vandag in Londen waar ons die koningin se verjaarsdag gaan vier. Wel, nie amptelike verjaarsdag nie. Haar amptelike verjaarsdag is die 21ste April en hierdie naweek vier hulle haar tweede verjaarsdag. Hierdie is 'n geleentheid wat 250 jaar terug dateer waar hulle die koningin se verjaarsdag vier op wat hulle noem Trooping of the Colours. Die koningin inspekteer haar troepe se militêre drag voor hulle uitgaan. So hierdie is 'n geleentheid waar die hele koninklike familie bywoon en ek moet sê dit is klein prinses Charlotte se eerste verskyning op die balkon. So ja, gister was die gedenkdiens by St. Paul's Cathedral. Vandag is dit die Trooping of the Colours en môre is dit 'n feesmaal voor die Buckingham Palace vir die publiek om aan deel te neem. Die weer lyk goed, so kom ons gaan kyk wat gebeur.